Goeienaand en baie welkom by die Afrikaanse nuus op Pretoria FM. In hierdie bulletin, Amerika se president Donald Trump meen die skietstilstand ooreenkoms tussen Israel en Iran is steeds van krag. Die DA wil hê dat die Moorhouse verslag wat besonderhede oor geheime operasies in die Suid-Afrikaanse nasionale weermag bevat, onmiddellik vrygestel word. En Harry oor Harry Smit se naamsverandering wat weer versoek word. Ek is Esmerie Eysel, baie welkom by die bulletin. Amerika se president Donald Trump het gesê die skietstilstand ooreenkoms tussen Israel en Iran is steeds van krag, ondanks die wankelrigheid daarvan, nadat albei lande die ooreenkoms verbreek het. Trump het kort voor sy vertrek na die NAVO-beraad sy ongelukkigheid teenoor albei lande uitgespreek. Hy het aan Israel die direkte opdrag gegee om Iran nie verder te bombardeer nie en sy vlieëniers huis toe te stuur. Israel het met aanvalle op Iran gedreig omdat hy glo ballistiese missiele wat ure na die skietstilstand in werking getree deur Iran afgevuur is, onderskep het. Israel, as soon as we made the deal, they came out and they dropped a load of bombs, the likes of which I'd never seen before. The biggest load that we've seen. I'm not happy with Israel. You know, when I say, okay, now you have 12 hours, you don't go out in the first hour just you have on them. So I'm not happy with them. I'm not happy with Iran either. But I'm really unhappy if Israel's going out this morning because the one rocket that didn't land, that was shot, perhaps by mistake, that didn't land. I'm not happy about that. Die DA wil hê dat die Moorhouse verslag, wat besonderhede oor geheime operasies binne die Suid-Afrikaanse nasionale weermag bevat, onmiddellik vrygestel word. Volgens die DA se woordvoerder oor militêre aangeleenthede, Chris Hatting, weier die weermag volstrek om die verslag in die openbaar of selfs aan die parlement openbaar te maak. Hatting sê die verslag bevat inligting wat saamgestel is na ondersoeke van onwettige detensies, marteling, wapensmokkelary en politieke sluipmoorde. Die verslag is weer in die kollig nadat 12 mense, waaronder 2 lede van die spesmagte en 'n weermaggeneraal gister in die hof verskyn het vir die sluipmoord van 'n ondersoekbeampte van die Valke. Die burgerregte organisasie AfriForum sê hy is besig met regstappe om lasbriewe vir die beslaglegging van bates te bekom, nadat oud-president Jacob Zuma 2 hofbevele verontagsaam het. Dit hou verband met regskostebevele ter waarde van R500.000 wat uitgereik is tydens litigasie oor Zuma se mediese parool. Volgens AfriForum se Louis Boshoff sal Zuma se sogenaamde vertragingstaktiek nie die keer werk nie en sal hulle aanhou met die stryd tot die geldverhaal is. Die politieke party, die ATM, het 'n beroep op die minister van Sport, Kuns en Kultuur, Guyton McKenzie gedoen om die Vrystaatse dorp Harry Smit se naam te verander. 'n LP vir die party, Vuyelwethu Zungula, het tydens 'n vraag en antwoord sessie in die parlement gesê dat die naam aan slegte herinneringe gekoppel is. Zungula sê dat die Xhosa koninkryk onder Harry Smit in 1835 deur 'n tragedie getref is toe die koning, Hinsa Kakwatu, gevang en doodgemaak is. Dit bring ons aan die einde van die bulletin in Afrikaans op Pretoria FM. Dankie vir die saamkyk, jy moet 'n mooi aand en mooi dag hê. Ons maak môre aand weer so.